vriende. Lekker om weer saam met jou te kan kuier en saam met jou te kan gesels. En kom ons raak net weer bewus van dit wat God vandag weer eens met ons wil deel. En dat dit wat hy met ons wil deel, ons ter harte kan neem en toe kan voeg tot ons geestelike lewe. Nou, ek wil vandag met jou praat oor, het jy al vasgeval? Nou, ek volg 'n Facebookblad op Facebook van Viertrek Voertuie. En op hierdie blad post hulle partykeer video's van hoe hulle Viertrek routes doen en alles wat hulle doen. En dit is my baie interessant, maar wat vir my die mees interessantste is, is as iemand daar post en hy om hulp roep, want hy het vasgeval in modder, dan roep hulle mekaar, nou dit is 'n 4x4 community van ouens wat allemaal na mekaar help en so, en dan stuur hulle ander ou uit om, hulle noem het gewoonlik recovery motor wat nou uitgestuur word om die ander ou te gaan uithaal uit die motor uit. Maar een keer toe kyk ek so ene, en dit nie baie ver hiervan waar ek woon, het 'n ou vasgeval in modder, want hy wou, dit was 'n renderige dag en hy wou raas in die veld een bietjie gaan speel. Maar min weten dat hy veld een moddermoeras is. En hy om daar bevind en hy kon glad uitkom en hulle, hy kontak toe en daar kom toe een recovery ou uit en om hom te kom help. En toe die ou daar kom, toe val hy ook vas. En so roep hulle nog ene en die ou val ook vas. Ek dink hier by die 5de een, toe is daar so hele kraal daar so, en die laaste wat toe kom, bring sommer vlees en hout en goed, en hulle braai daar voordat hulle toe nou die recovery doen. Maar dit laat my dink baie keer dat ons as Christene ook baie keer vasval. Vasval in 'n manier van doen, vasval in routine, vasval in op 'n plek, op 'n pad wat ons net nie kan uit dit uitkom nie. En Jesus, dit het in Jesus se tyd ook voorgekom, en ek wil uit 'n gedeelte uit lees uit Lukas 18 waar Jesus hierdie vasval vir uitwys. En ek wil dit gaan vandag vir jou lees in Lukas 18 vers 18 tot 23. 'N man van aansien het aan Jesus die vraag gestel: "Goeie leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry?" Jesus het geantwoord: "Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie behalwe God alleen. Jy ken die gebooie: jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis gee nie. Eer jou vader en jou moeder." Maar hy antwoord: "Al hierdie dinge het ek van kinderdae af onderhou." Toe Jesus dit hoor, sê hy vir hom: "Een ding kom jy tekort. Gaan verkoop alles wat jy het en deel die geld aan die armes uit. Dan sal jy 'n skat in die hemel hê. Kom dan en volg my." Toe hy dit hoor, was hy diep teleurgestel, want hy was baie ryk. Nou in hierdie tyd waarin ons leef, met die inperking spesifiek waar ons nou amper 2 jaar en half in die inperking is, lyk dit baie keer vir my asof Christene net nie aan die gang kan kom nie, want asof hulle hele manier van doen gerettel is, en omdat dit gerettel is, jy weet, kan hulle net nie hulle self uitdruk, uitleef om 'n Christen te wees hier, want baie van ons het Christenskap aan byeenkomste gekoppel, aan 'n sekere metodiek gekoppel, aan 'n sekere formaat gekoppel, en dit het, en baie en juist nou in die inperking het dit 'n baie ander formaat moet aangeneem geword het, en dit is vreemd,
En wil nie altyd aanvaarbaar wees nie. Ek wil nie vandag praat oor wat is reg en wat is verkeerd volgens wat is die regte formaat en so. Is by inkomste nou die regte ding of die alleen ding, is aanlyn ding die enigste ding of die regte ding of die alleen regte ding nie. Ek wil vandag by jou praat, want by albei kante, of jy nou nog hinkel na by inkomste en of jy nou gemaklik is met aanlyn dienste soos wat jy nou hier vir my sien, het ons vasgeval. En as gevolg van dat ons vasgeval het, het ons die impak van om Christen te wees verloor en maak nie daar die impak in die wêreld wat ons veronderstel is om te maak nie, want byeenkomste het toe ons nie die inperking gehad het nie. By die byeenkomste het ons hele geloof gebou op 'n Sondag. En glad nie gewaai om Christen te wees, of minimaal gewaai om Christen te wees deur die week. En nou dat daar nie byeenkomste is nie, nou skaal ons onsself by online ding en ons waai nie rondom ons broers en susters nie, en ons waai nie om enige moeite te doen nie, want dit is vir ons gemaklik. So kan jy sien die gevaarlikte by beide kante. En die groot ding, hoekom ek vandag met jou wil praat, is ons het in 'n routine vasgeval. Soos wat daai ouens gaan op met die 4x4 voertuie en baie van hulle is gesoute ryers. Hulle ken hoe om 4x4 voertuie in die veld en die bos en daar waar die klippe is te bestuur en te hanteer, maar nog steeds val hulle vas. En dan in die story wat ek nou vertel het van waar ek gesien het, waar die ene vasgeval het en hy was 'n kranige bestuurder, die ander ouens wat hom gehelp het was ook kranige bestuurder en het ook vasgeval. En baie keer wanneer ons so vasgevang is in routine, is dit so maklik dat ons sal vasval. Want ons mis baie keer die groot prentjie. En wanneer ons, net soos hierdie ou in die Bybel, het hy opgelet, toe Jesus vir hom sê, hoe doen jy al hierdie dinge wat jy moet doen, soos jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy moet jou vader en jou moeder eer, toe sê hy, ja, ek doen dit al van kindste af. En dit is juist hierdie ding, en dis wat Jesus hier al gesien het. Hy was in routine, en omdat hy so in routine vasgeval was, van, jy weet, ons is baie keer emotion Christians, ons is emotion gaan ons kerk toe, ons is emotion in gebed, ons is emotion, lees ons Bybel, want ons het ons passie daarvoor verloor, en ons doen dit net omdat ons het moet doen. En Jesus sê, oké, okay, ek sien jy doen dit, maar daar is een ding wat jy kort kom. En daai ding wat jy kort kom, sal maak dat jy vry sal word, sal bevry word vanuit hierdie vasgevalgheid. Ons raak baie keer so behep met dit wat ons doen en hoe om dit te doen. Want ek sien selfs op die sosiale platforms hoe Christene mekaar daar aanvat oor wat sy metode, wat sy manier en hoe die regte manier en of die enigste manier is, dat hulle die hele doel mis. En ons is baie keer so behep met die regte manier en die hoe manier, dat ons die hele doel mis. Die vraag is, wat is die doel? Die doel is juist hier, dat ons God hier op aarde moet verheerlik. En ons ook geroep is om ons geloof in Christus van harte uit te leef. Dit is hoekom ons hier is. Ons is nie hier om vasgevang te wees in die hoe en doen nie. Ons is hier om God te verheerlik, om Christus vanuit harte werklik waar uit te leef. En daarom sê Jesus vir die man, dit wat jy kort kom, is om alles te gaan verkoop. Maar dit is nie die ultimate nie. Ga verkoop die dinge, so dat jy vry kan wees.
Maar die ultimate ding van wat Jesus hier vir hom, wat Jesus raak gesien het, is om hom, Jesus, te volg. En baie keer, as ons ook so beheer met die doen en die maniere en dat ons vergeet het om Jesus te volg. Ons volg die methodiek, ons volg hoe, ons volg die maniere, maar ons volg nie Jesus nie. En Jesus nooi ons, juist in die krisistyd, in die epidemietyd, waar dinge verander, waar ek baie keer ongemakkelijk, eerlijk met myself moet ook wees, is dat ek nie vastgevang moet wees, en ek sê nie, die een is reg en die een is reg, die methodes en maniere nie. Maar dat ek so vastgekyk het in die methodes en die maniere, dat ek vergeet het om Jesus te volg. En hy nooi vir ons om hom te volg. My dagelikse lewe dis dan, moet 'n lewe wees, waar ook al ek myself bevind, om 'n Christus impak te maak. Dat hoe my lewe geleef word, wat ek doen, nie hoe ek het doen, maar wat ek doen, Christus impak sal maak. Ek wil jou uitnooi vandag, dat maak die saak wat die methode is, en maak die saak in wat die manier ons Christus verkondig, of by mekaar kom, of hoe ons God verheerlik het. Die belangrikste is dat ons hom sal volg, en die dat ons hom volg, ons sal verheerlik. Dit is my uitnodiging in jou vandag. Kom ons volg vir Jesus. Kom ons bid saam. Heer, baie dankie, dat ons baie keer vastgeval was in methodes en maniere. Heer, dat ons sal uit dit sal kom, so dat ons werkelijk waar Jesus sal volg. Maak die saak wat die methode ons navolg nie, maar dat ons nie dit sal navolg nie, maar dat ons die een sal navolg, Jesus Christus. En ek bid vandag, Heer, dat ons werkelijk waar Jesus sal navolg in hierdie moeilike tyd. Heer, dat ons nie met mekaar sal beklei en stry oor wat is reg en verkeerd van methodes en maniere om van by mekaar kom of maniere om u te dien, maar dat ons u sal dien. Dat ons, waar ons is, mense sal impakteer met Jesus Christus, met sy liefde in ons lewens, met ons vertroue aan hom, met ons geloof gesetel in God. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.